dag jullie. Dit is zo lekker om vandaag weer bij jullie te komen kijken. Die wat vir jaar het hierdie week baie geluk met jullie verjaarsdag. Ons glo en vertrou jullie gaan een wonderlijke jaar hê. Voor ons moet ons alle die hele program begin, kom ons bid gauw lekker saam. Maak toe jullie oë. Jere, dank je voor die voorrecht wat ons weer vandag te kan hee, om bij mekaar te kan kom kuier, Jere. Dank je voor die ongelooflike liefde, Jere. Dank je dat jy vir ons voorsien, dat ons elke dag kos het en huis het, en Jere, dat jy vir ons so, so goed is. Wees bij allemaal vandaag bij hulle huise, Jere, dat hulle jy liefde sal voel net daar waar hulle sit. Ons jy verskriklik lief in Jesus' naam. Amen. Amen. So kom ons staan allemaal op en dan praise en worship ons gauw lekker saam. Woehoe! Jy is voor my, achter my, voor my, onder my, rondom my, jy is binnen my. Jy is voor my, achter my, voor my, onder my, rondom my, jy is binnen my. Jy is altyd by my, Here, jy dra my dier die lewe. Ek hoef nooit alleen te wees, want jy woon in my dier die Heilige Geest. Jy is voor my, achter my, voor my, onder my, rondom my. Dis so lekker om hier te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om hier te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om hier te dien. Maar dis so swaar om jou las te dra. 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 Maar dis so swaar. Warm geoefen. Hoe voel jij? Je bent. Ja, Riet. Jij lijkt niet voor mij lekker vandaag, niet? Wat gaat aan? Ik net een beetje ongelukkig. Hoe kom je ongelukkig? Ik weet niet, ik het te wakker geworden. Ik niet een lekker dag, niet. Zij so, vond het niet lekker, niet? Is je een beetje geïrriteerd of is je niet moe? Dat is een beetje van al twee. Ik heb geïrriteerd wat ik wil terug aan school toe. Die school moet daar oopmaak, ik wil mijn maatjes weer zien. En ik is maar net moeg. Ik weet niet hoekom ik slaap heel dag. Maar ik is heel tijd niet moeg. Maar Eben, ik verstaan hoe jij voelt en ik krijg je jammer. Maar weet je wat? Mens kan kiezen om beter te voelen. Wat? Nee man, ik vee jou moes. Ik het wakker geworden soos dit. Denk ik rarig, ik sal soos wakker word en kies om ongelukkig te wees? Natuurlijk nie. Oké, ik verstaan. Ik verstaan, ik het ook al een beetje sleg gevoel, maar weet je wat? Mens kan kies om beter te voelen. Oké, als jij so sê, maar hoe doen mens dit dan? Okay, hoe voel ik beter? Oké, kom, ik vertel gauw vir julle story in die Bijbel en dan kan jy een beetje hoor wat die daai mense gedoen. Oké. Nou, daar in die Bijbel was daar twee mans, Paulus en Silas. En hulle was baie lief vir die Here en hulle het vir almal van Jesus vertel, maar daar was mense wat baie kwaad was vir hulle en wat nie van hulle gehou het nie. Toe vang hulle vir Paulus en Silas en gooi hulle binnen in die tronk. Nou, hoe sal jy voel as jy in die tronk gegooi word? Ek kan dink dat dit baie ongemakkelijk moet wees en as ek elke oggend moet wakker word, sal ek baie ongelukkig moet gewees en dit is baie erger as die virus.
Ja, en hulle was gevangen en tronk gesit, maar hulle harte was nie ongelukkig nie. Wat? Ja, en toe begin hulle die Here se naam groot maak en hulle begin te sing en vir die Here dankie te sê vir wat hulle het en net vir die Here, hulle was net lief vir die Here en het begin sing in praise and worship. En jy sal nie glo wat gebeur toe nie. Wat? Toe gaan die tronk sy deure oop. Het iemand dit oopgevlyt? Nee, Jesus het dit sommer oopgemaak. Dit het net oop gegaan. Wow. So wat het hulle gedoen toe hulle toe daar iets slegs met hulle gebeur het? Hulle dit klink hulle het begin sing en fokus op Jesus. Presies. So as jy sleg voel, kom ons sê jy staan in die oggend op en jy voel nie lekker nie. Mm-hmm. Sit vir jou lekker praise and worship aan, sommer kliphard in jou kamer mm-hmm. en begin saam te sing en dan sal jy voel jou hart raak sommer bly. Want as jy op Jesus fokus, dan raak my se hart sommer net bly. Ja, ek het al so gesien oor die laaste paar weke. Elke keer nadat ons oor Jesus gepraat het, voel ek baie beter. Verseker, want Jesus maak mens, hy maak mens se hart bly. Maar weet jy wat maak mens ook nogal laat lag? Wat? Grappies. Grappies, ek's baie goed in grappies. Het jy ons 'n grappie vanoggend? Ek het 'n grappie vir jou. OK, laat ons gaan hoor. So, hoekom het Noag nooit gaan vis vang op die ark nie? Nee, jene, ek weet nie. Want hy het net 2 wurmpies by hom gehad. Ag nee. Jy het net baie snaaks. OK, ek het ook 'n grappie. Ja. Gatiep was in 'n verskriklike ongeluk gewees. Ja, ja. Weet jy wie's Gatiep? Die? Ek ook nie. Nou Gatiep was in 'n verskriklike ongeluk. Mm? En toe hy wakker word, sê hy dokter. Dokter, sal ek nog kan kitaar speel? En dokter sê ja. Ek sê dankie tog want ek kon nog nooit kitaar speel nie. Ag nee. Toe hy net snaaks. Ek het nog geere. Wat vir dier kon Noag nie vertrou het op die ark nie. Nee, jene, ek weet nie. Die cheetah. Ach, wat is cheetah? Want hy cheat die hele tyd. Dit is baie snaaks. Ja. OK, nee, dit is, sien jy, mens kan lag van grappies ook. Ja. Het jy nog 'n grappie? Ek het 'n klomp grappies, né? OK, geef my nog 2. OK, so, wat noem jy 'n deurskynende hasie? O, jene, ek weet nie. 'N glasie. Ag, het jy ewe. Ek het nog 'n hasie, Okay. Wat noem jy 'n hasie in die tuimeldroër? Nee, ek weet nie. 'N spinasie. Want hy spin. Dit is baie snaaks, Ewen. Sien, mens voel sommer beter as mens net tussen as net lekker grappies kan vertel en mens kan lag en mens dink aan Jesus. Ja. Dan voel mens se hart sommer beter. Baie, baie beter. Ek voel sommer al klaar beter vandag. Baie beter. Ja. Nou, ek het vir ons 'n lekker craft wat ons vandag kan doen. Want ek gaan my goedjies bymekaar kry. Asseblief. OK, ek gaan haal dit gou. Kry. Oké, so wat het jy als nodig vir hierdie kraft? Het 'n stuk papier nodig, 'n liniaal, 'n skêr, koutjies en 'n strooitjie. Oké, so jy vat jou papier en dan meet jy 13 cm by 2 cm. En dan knip jy hom uit, hy gaan so lyk. En nou wat jy gaan doen is, jy vou hom in die helfte. Maak hom oop. En vou hierdie gedeelte ook in die helfte. En hierdie kant sinne ook in die helfte. En nog 'n keer in die helfte. En nog 'n keer in die helfte. En dan vou jy hom so bymekaar. Dan vat jy jou skêr en jy knip dit so rond dat jou puntjies weg is. Dis hy. Sien jy Eben? Ja, wat het jy besig om te maak, Rie? Oh, jy gaan nou sien. Hmm. Dan maak jy hom oop. Dit is 'n wurm. 'N wurm. Soos daai vind op Noag se ark was. Ja, presies. Oh my word. Jy kan gou vir hom 'n gesiggie. Daai lyk nou regtig vir my soos 'n dik wurm. Haai Ewen, onthou jy 'n dik wurm? Ja, ek en hy praat tog elke dag. En dit is Dirk Willem, ja? Ja, Dirk
Willem. Oké, okay, hier kom die oulike deel. Ja? Nou ja? Moet jy sien wat gebeur nou. Nou vat jy die strooitjie. Nou vat jy die strooitjie, nou gaan jy blaas. Die vorm beweeg. Die vorm is bezig om te kruip. Precies. Die vorm kruip, die vorm. Kom, ons doen het gauw weer. Oké. Okay. So jy blaas, kort blaas jy so. Oké. Okay. Oké, okay, gaat ons weer. Tom, hy beweeg. Oh, hy is my nuwe maatjie. So dit is nou ons wurm. Nou, ek het sommer by die huis gister gegaan, Eben, en toe maak ek 'n wurm toe kleer ek hom mooi in. Oh, wow. En so lyk hy. So ons kan kreatief wees met ons wurms. En weet jy wat nog lekker? Ja? Jy kan 'n wurm kompetisie doen. So jy kan 'n reusies doen. Oh my word. Nou weet ek almal die strooitjies by die huis nie. Maar jy kan sommer jou eie strooitjie maak. So ek het papier gevat en dit opgerol en vasgeplak. Kom ons kyk of hierdie een werk. Is jy reg, Eben? Ja, ja, ja. Hy beweeg ook. Reed, hierdie gee my idee. Wat? Ek kan reusies hou met my boetie by die huis. Dis 'n slim plan, so jy kan so som op die kombuistafel lekker reusies hou. Wow, ek seker ek gaan wen nou. Dit gaan lekker wees, né? Ja. Hoe voel jy nou? Reed, ek voel baie beter as wat ek gevoel het vanoggend toe ek wakker geword het. Ek voel sommer gelukkig. En wie maak mens gelukkig? Ek weet dat dit Jesus was in my hart. Jy's reg. So kom ons bid gou almal lekker saam op toe julle oë. Jesus, dankie dat ons vandag geleer het. Here, al voel mens sleg of mens voel nie lekker die dag nie. Here, kan ons 'n keuse maak, Here, om goed te voel want U is vir ons goed. Here, dankie dat ons aan U kan dink en alles wat U vir ons doen en vir ons gee, Here, dit maak ons harte bly. Here, dankie, ek bid vir elke ouer, vir elke groot mens, vir elke kind wat na hierdie storie kyk. Here, dankie dat U in ons harte werk en Here, as mens dalk op kere sleg voel, Here, dat U vir ons joy in ons harte sal sit, laat ons gelukkig sal word, Here. Dankie vir al die liefde, vir al die guns in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Sien julle volgende Sondag. Bye. Bye.